Nou ja, dis vandag Internasionale Veldwagtersdag en ons gesels vanoggend met die televisieaanbieder en ook filmmaker Bonny de Bot oor 'n dag in die lewe van 'n veldwagter en dit na nou aanleiding van die feit dat dit so gereeld met veldwagters werk, so baie welkom jy in die ateljee Bonny. Baie dankie alsa, soos altyd lekker om hier te wees. Dankie vir die uitnodiging. Nou ons dink dikwels die werk van 'n veldwagter behels slegs die bestuur en dan ook die beheer van wildtruite. Maar wat behels van die veldwagter se daaglikse pligte? Weet jy weet, daar's daar's 'n baie bekende aanhaling wat lui wildlife conservation is the most noble cause in the world today. En ek stimuleer hartlik daarmee saam, mm -hmm. want veldwagters is werklik daardie dun groenlyn wat ons bewaringsareas bewaar. Mm -hmm. So hulle is die belangrikste oë en ore op die grond in hierdie bewaringsareas. Nou, as ons kyk na hulle verantwoordelikhede, jy hy weet, hulle werk het drasties verander die afgelope 10 jaar met hierdie ongelooflike toename in renosterstropery so wat hulle verantwoordelikhede behels uh, om die wild natuurlik op te pas te beskerm te monitor hulle sal uh, sterftes van diere en geboortes rapporteer hulle sal ook deel wees van wildvang wanneer daar 'n siek of beseerde dier is maar soos ek sê jy weet 'n uh, Internasionale kriminele syndikaatleiers het ons land geinfiltreer mm. en ons wildernis sones in oorlogsones verander. Mm. So hulle werk het drasties verander en as ons ook net gaan kyk na die die blote aard van 'n veldwagter se werk. Uh, Dit is baie gevaarlik. Jy weet ek het a, ek het 'n goeie vriend, hy's 'n veldwagter in die Kroenwiltuin en hy sô so paar jaar gelede deur 'n buffel gestorm. Mm. Nou hy het die insident oorleef. So ek kan nou maar glimlig daaroor nou kan gesels daaroor eh uh, verbeter aan die horings uh, vasgeklou, letterlik vir lewe en dood. Maar dit is die daaglikse uitdagings waarmee veldwagters te doen het buite die feit dat hulle ook nou ons renosters en olifante moet beskerm van ons stroopers. Mm. Mm. So ek dink 'n mens kan sê dat een van die belangrikste karaktereienskappe ook dan 'n baie sterk of goeie verantwoordelikheidsin ook is. Absoluut. Absoluut. Ek, ek ek wil net yeah. op dit van verantwoordelikheid sin. Ek dink ek dink jy vlak van verraai voel as veldwagter, weet jy, sal ouens uitvang wat deel is van 'n syndikaat. Mm, mm, mm. Wat kort kort gebeur, sal so iemand wat wat werk vir ehm um, weet wat eintlik daar moet wees vir die bewaring, weet ja. nie name nie. Ehm um, ek dink hoe dink jy verwerkerhou en so te lees dan? Want dit is soos jou mm, eie dis dis die toppunt van verraai amper. Absoluut, want jy werk same so 'n span. Mm. En dan vind jy uit maar een van hierdie lede in die eenheid is deel van Renosterstroepering, deel van die syndikaat. Mm. En dit kan of hulle is betrokke op die grondwaale deel is van die stroping mm. of hulle het net informasie uitgegee. Mm. So dis baie moeilik en, en en baie van die veldwagters bly in die gemeenskappe wat aangrensend is aan hierdie parke. Mm. En baie van die stroopers kom uit hierdie gemeenskappe uit. So dit sit hulle in 'n baie moeilike en sensitiewe uh, posisie. Mm. Ja. Ek wil net vinnig te goeie sê, die een is ek dink die geld is te goed dis 'n geweldige probleem. Jy kan dit nie vergelyk met die salarisse nie. Ek dink as iemand dink het gekom sê, "Ag, is baie eenvoudig, jy maak vinnige 300 000 rand." Ehm, um, dink jy dis deel van die probleem dat dit dis nie dit, dit betaal. Dit, dit betaal. Dis dit betaal, dis gesoeie geld. Dit betaal. Ons praat van arm gemeenskappe wat om hierdie parke bly. So natuurlik word hierdie vangwagters baie hulle hulle salarisse is baie karig en ek dink jy hulle kry altyd die waardering en die erkenning wat hulle verdien nie. Mm. So as iemand vir jou gaan sê net om vir ons inligting te gee, waar is hier en nousters presies in die park. Mm. En hulle gee vir jou 'n groot bedrag geld. Ek dink dit is moontlik. Ek dink ons almal het 'n het 'n morele kompas mm. en daar's 'n lyn en gaan jy daardie lyn oortree? Mm. So dit is dit is definitief 'n mm. 'n groot probleem. Bonnie het net vlugtig verwys na 'n paar van die uitdagings waarmee effeltwagters te doen kry. Is daar ander realiteite wat hulle ook in die gesig moet staar? Dik daar word 'n uh, 'n uh, 'n uh, komplekse teenstropingsoorlog gevoer. Hmm. Ek dink ons kan ons veldwagters vandag vergelyk met soldate aan die gevegsfront. Hulle moet beserings trotseer en selfs die dood. Uh, ek het nou natuurlik baie tyd saam met hulle spandeer en ons moet onthou dat Renoster er Horing is die mees waardevolle gemeenskap op aarde vandag. Is baie meer waardevol as goud of platina. Hmm. So en ons is die plek. Suid-Afrika is die plek met die meesterrenosters. So hmm. natuurlik gaan hierdie ouens ons land infiltreer en ons parke in oorlogsones verander. Uh en ek het nou baie tyd uh tydens die vervulling van stroop saam met hierdie ouens spandeer spesifiek in die twee hardste of die twee gebiede waar die hardste geslaan word. Dit is hmm. Krugerwildtuin en en Geschuwi en Forlosie. Hmm. En ek moet vir jou sê alhoewel hierdie wildernisareas dalk baie mooi mag lyk van buite af. Mm. Dit is uiters ongenaakbaar. Mm. Ons praat van ekstreeme temperature, 'n uh, baie moeilik bekombare terrein en dis amper onmoontlik om warm te word in die aand want jy kan nie 'n vuur maak nie. Mm. Mm. En, en sodra die stroopingsbendes in beveg sal hierdie eenheid dan nou reageer en meeste van die tyd direk kontak maak met die stroopers. En ja. on, on, ons praat van 12 tussen 12 en 15 stroopingsbendes wat op enige gegee tyd betrokke is en aktief betrokke is mm. in die park. So, net nou interessante statistiek, 'n veldwagter het 'n groter kans om te sterf tydens sy uitvoer van sy pligte as 'n FBI agent. Sure. Mm. So, ek dink dit bring die realiteit net huis toe, né? Nee. Sure, dit yeah. yeah. is net interessant, ek kan jou onderbreek daar, maar ons doen nou hierdie koffieboonprogram en een episode was net so vinnig op 'n wildsplaas ook, maar wat so 17000 hektar. En ons het so vroegoggend hier die eerste wat jy nou ken. Know, veld om bidden gedoen en alles en ek net te draai gaan loop. En hier kom ek op op kole af. Net tog maar dit maak nie sin nie. Wie het dit gebraai? Dis hulle die stroopers. Ja. Sel, sel, my, dis nou onmiddellik. Dis hulle sê maar dis omtrent so 2 weke terug. Ja. Maar ek in die koppies skryp hulle weg en dit was so realiteit vir om te besef hier die, die my, dis van die ouens maar van hulle voetjie maak en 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 kom stroop. Dit ja. is baie ja. het, het dit is my lekker. Ja. En dit was baie besig. Ja. Ons spreek vandag met Bonide Bot, televisieaanbieder en filmmaker oor internasionale veldwagtersdag en sy sê hom vir ons so 'n bietjie meer konteks te skep in terme van hoe die lewe van 'n tipiese veldwagter dan nou lyk. Like. Bonide ons het vroeër vlugtig verwys na die filmstroop pomie besig is. Ek dink nie jy sal klaar daarmee nie, maar miskien moet jy net so we weer so 'n bietjie agtergrond skep van waaroor dit gaan en wat dit behels. Wel, alsa ons is amper klaar daarmee en ja. ons het baie goeie nuus wat ons bekend gemaak hierdie week donderdag. So ek gaan nie nou enigiets daaroor sê nie, maar ek sal maar weer 'n 'n rukkie moet kom kuier om ja. daaroor te gesels. Maar Stropiese dokumentêre film is Strop Journey into the Rhino Horn Woo wat ek nou al 'n afrope 4 jaar maak saam met regisseur Susan Scott. En dit is dis werklik 'n indiepte kykie van die wêreld uh, van Renosterstroopry en alles tussenin. So ons spandeer tyd saam met die veldwagters op die voorste linies in die twee hardste geslaan gebiede, dis Krugerwildt en en Sussubi in Verlosie. En, en uh, dan spandeer ons ook tyd in in die howe reg oor die land saam met die met drie staatsanklaers uh, wat ons volg ja. 'n Renoster wes heriatieders. Ons uh, gaan kyk na die baie sensitiewe debat van wette gehandel dryf in in renosterhoring en ons spandeer tyd saam met private renoster eienaars en dan neem ons ook die kykers direk na die agterkamers van Vietnamese en Chinese smokkelaars mm. en direk na die renosterhoring gebruikers toe. So dis werklik uh, ons neem die kykers na die hart van die krisis toe, beantwoord die vrae wat ons almal het en en ons maak die film sodat niemand kan sê ek het nie geweet nie. Ja. Mm. Ja, maar dit dit, dit s'n hele spektrum. Ehm mm. um, iemand sê uh, op ons ehm um, WhatsApp as hulle nou daai naam kry, so vir Henry van hom om te soek, is net ehm um, anders lyk ek so. Ehm <laughs> um, uh, hoekom stuur ons nie die weermag in nie? Die weermag is wel in in die Kreewildan, hulle is in die park, so hulle bied hulle hulp aan. Ehm um, maar ons moet ook onthou dat wanneer veldwagters ontploei word, is sewe dae op beslag. Mm. So hulle bly in die, die veld vir sewe dae voordat hulle nou weer dan natuurlik omrou met ander ouens. So maar hulle bied wel wel hulp aan mm. in die park. Daai vraag is dan van Cornege Gerber, so baie daar is 'n goeie vraag. Is dit maar sou seker hoeveel hy dit help nou nie ek ek sal op my, my kop sien 'n prentjie van eers skielik het ons hier 10000 soldate ontblooi. Uh, maar dit skep weer eens die probleem dat sindikate soveel meer mense kan beïnvloed mm. en ek praat van enige iemand want mm. ons het vinnig oor gepraat net oor verdienstrek dit is baie moeilik uh, ek vertel die storie nou altyd altyd alvan aan sy af jy weet dit nog ons 'n vrou 30s was of jy weet is baie jy weet nie hoe gaan jy reageer as iemand okay. ewes skielik vir jou sê mm. ja, of ons soek 'n bietjie informasie maar jy maak 'n vinnige 400 of 'n vinnige 5000 500, ja, rand ja. en ek dink dis die groot ding jy kan nooit sommer net hou oor hoe voor jy nie in 'n daardie situasie mm. was nie iets wat nie heeltemal verkeerd is nie is die, ek dink dis dit kan 'n probleem wees. Dit is baie moeilik. Ek dink meer ek denk, mense. Ek dink 'n uh, mens moet baie sterk wees mm. om om nee te kan sê. Dis 'n versoeking. So ek dink ja, ek dink nie dit is dit is dit is 'n moeilike een. Dis a, dit is 'n baie moeilike een. Moeilik dit, om te oordeel. Ek wil jy drie horings nodig en as jy 'n miljonair. Jy weet as jy nou die hoof sny kaart. En ek dink dis dis 'n geweldige probleem. Um, ek wil bietjie later sal so uitbrei oor ook dat dit op alle vlakke is. Hmm. Nee, dit voel vir ons land word geplunder. Yeah. Van Perlemoen hmm. tot die Itter Margog word opgepas word. Olifante. Olifante. <laughs> um, yeah. Ja. Ja, en en tot ek wil hulle noue Brit gevang met met bedreigde ja. volltjies. Ja. Ja. As jy dingetjie lewendig. Ja. Versal jy 'n houertjie op 'n vliegtyg. Hmm. Dit is net eens absurd. Dit is absurd en ek dink vir my is dit altyd net baie mense het daai koneksie met met natuur verloor. Ja. Ek het en in, in die onderhoud met uh, dokter Ian Player het hy vir my gesê dit is waar die probleme inkom. Ons het ons koneksie met die natuurlike wêreld verloor. Absoluut. En dis hoekom so ons sien dat hierdie dinge besig is om te gebeur. Mm. Maar dis dalk nog 'n punt waarbe ek vlei kom in terme van die vervolgingsproses mm. en die strafte of, of strafregtelike proses wat daarmee gepaard gaan. Wat is jou grootste bekommernis wanneer mens na so iets kyk? Ja. As ek sou sê In die meeste gevalle word die vlak 1 stroopers gevang. So dis die ouens wat ingaan in die park om hier enosters te stroop. Maar die probleem kom in as ons nou nie die vlak 2 en die vlak 3 en dan natuurlik die die syndikaat leier vang nie. Mm -hmm. So ek dink ons fokus so baie op hierdie ouens in die park, ja, hulle word gearresteer en dis dit is wat moet gebeur en daar's 'n toename in arrestasies. Maar ons moet by die die hoër op ouens uitkom om om hierdie stroopingsprobleem aan te spreek. Ja. En dit lyk in die stadium of dit so bietjie onmoontlik is omdat hulle baie slim werk ook of dink jy al? Hulle is dat... altyd 'n stap voor ons. Ja, ja. En jy weet die ander ding is as jy gaan kyk na die howe in Mpumalanga, dis die, die Staatsanklaer wat ons daar gevolg het. Hulle werk hoofsaaklik in Skukuza of uh, daar kry hulle baie goeie vonnisse. 15, 20 jaar vir 'n stroper. Hmm. In ander uh, provinsie so KwaZulu-Natal, daar het ons 'n probleem. Uh, baie van die ouens kry borgtog 2 3 jaar daarna, ek het 'n veldwagter wat vir my vertel het vir hulle is die ergste is wanneer hulle op die spore is van stroopers, die ouens vang en besef maar ons ken hierdie ouens. Bin 2 3 jaar gelede. Ja. Nee, ja, dis 'n bietjie snaaks. Ek dink ek het nou 'n nuwe woord geskep. Ek What? het gesê strafde in plaas van strawwe, so. Dit doen dit, ek en ver... Henry voel met hierdie harde pryse so strafde. <laughs> <laughs> ons deel vir ons self strafde uit op ons op ons kykte. Er. Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor internasionale veldwagtersdag met Bonny de Bot wat hier by ons in die ateljee kuier. Bonny, wat is die huidige getalle van veldwagters wat jaarliks aan diens sterf? Ja, also die die statistieke is skokkend. Eh uh, 100 veldwagters sterf jaarliks wêreldwyd in die bewaringsoorlog. Dit is gemiddeld 2 hmm. per week. Hmm. En ons het dit nou hier in Suid-Afrika beleef, net so bietjie meer as 'n week gelede uh, is 'n veldwagter se sy lewe is geëis deur die koel van 'n stroper. En, Hebula, en ek kry 'n velt in respek met um, Tebula, ongelooflike veldwagter en ek dink ek dink mense is nou oortuig dat dit wel 'n oorlog is. Mm. En ek dink ook dit gaan bietjie dinge op die grond verander. Ek ek wil nie spekuleer om te sê hoe dit presies gaan gebeur nie, maar ek dink dinge gaan wel verander. En wat gebeur het is sy eenheid het in kontak gekom met stroopers. Die honde eenheid het hom het hulle bygestaan en een van die stroopers het hom in sy bolhouf geskiet. Mm. En uh, hy het beswyk aan sy wonde in 'n helikopterpad uh, hospitaal toe. Die grootste rede is hiervoor. Definitief uh, gewapende stroopers. 80% van die gevalle is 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 sterfselans gevolg van dit. Uh, kyk en dan natuurlik ook diere siektes, daai tipe van ding, maar meestal uh, in wanneer hulle direk in kontak kom met stroopers. Uh, as jy as mens kyk na nou vervolging en ek het nou hierdie grap jy al sê nou grapie, maar dis al 10 jaar terug 'n ding so met Cris Camilian gedoen en dit is hoe dit net uitgekom het van daai ouens wat Veld sou was en al hele sindikaat ja. van maar wat maar Afrikaanse mense was ja. en ek het op 'n stadium in die show gesê die, ons almal gedink as die Chinese het is die venters um, maar die, wat ek wat die punt wat ek wou maak is dis Chinese en die venters dis die Chinese en die venters hmm. jy, jy dit, dit, ons ons word heeltyd verras wie almal betrokke is ehm um, jy weet in ons daai ding te kan beheer hmm. um, en dit voel vir my as mense ons straf dink gaan nou as hy afskrik as hy verantwoordelik gehou word vir die dood van hierdie persone nie. Dit het nie net gaan oor wie se gevang vir hierdie skakaat en jy 'n bietjie geldjie hier jy word gevang met Renaultster hoor nie. Dit moet gaan jy's aanspreeklik vir mense wat daagliks dood geskiet word. Ja. Mm. En kyk ek het al soveel fouthouers, polisië beampte gesien wat betrokke is. Mm. Korrupsie het die stelsel geïnfiltreer. Mm. En en dit is een van die die grootste redes ehm um, wat, wat hierdie dinge help in mm. in Witslewe onwettige wildlewe handel ja. mm. en produkte. Baie moeilike vraag dink ek en is eintlik iemand ook op ehm um, 'n uh, WhatsApp, WhatsApp. Wat WhatsApp da vir vir doen net is hoe kry hulle as jy nou praat van 'n olifant, jy weet, die voor en dan praat jy van horings, dis groot goed. Mm. Nê? Nee, ek as ek gaan nou oor see. Ek kan nie soveel milliliter ekstra vat nie, ja. nê? Nee, hulle weet presies wat in my tas. Nee, is dit privaat vliegte. Hoe kry hulle goed die goed uit die land? Dit het nou hier in Johannesburg uit hulle chop shops dis wat hulle doen. So wat hulle doen is hulle hulle kap daai klein of hulle sny daai horing op mm. in klein stukkies mm. en hulle vervoer dit hulle vat dit so uit die land uit. So hulle neem nie noodwendig die die horings in ja. sy geheel uit nie. Dit het al gebeur. Ek was by die lugaarwe toe hulle so oud gearesteer het. 'n 'n sjoneus. Hy het drie horings groot horings gehad wat hy skandeerder opgetan het. Uh weggesteek onder ehm um, teesakkies en allerande kos en en goedjies maar hulle het hom toe nou gevang. Hmm. Maar meeste van die tyd sal hulle dit nou klaar opsny hier in Johannesburg voordat dit gaan uitvat. Hmm. En dit is dis nie regtig moontlik om daai klein stukkies op te tel deur verskeie hier gen weet wat, in in is, ja. beans, ja. wat dit is nie. Die blikkie sit net soos bykpens. Slaan wat ook. Ja. En en soms maak hulle al klaar juwele daarvan hier in Johannesburg voordat dit uitvat. En vat hmm. hulle dit uit as as hangertjies en armbande en daai te be ding. So dink jy veldwagters reg oor die wêreld kry die eer en waardering wat hulle verdien? En hoekom dink jy is 'n dag soos vandag belangrik? Ek dink nie hulle kry die die eer en die waardering wat hulle verdien nie, hoegenaamd nie. Daar's 'n daar's 'n studie wat so 'n paar jaar gelede gedoen is wat wys dat veldwagters spesifiek in Afrika voel hulle kry nie hulle het nie die, die nodige toerusting nie, hulle kry nie ondersteuning van die regering af om hulle self en die wild te beskerm nie. So en en ons moet ook onthou dat Hulle kry baie klein salarisse word hulle betaal. Eh uh, daar soms die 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 basiese noodsaaklikhede is nie eers vir hulle daar nie. Ek praat van stewels mm. om in die bos rond te hardloop agter stroopers aan. 'n uh, Skoon water wat hulle kan drink. En eh uh, so ek ja, ek dink nie ons ons is altyd bewus van dit waarmee hierdie ouens te doen ja. het daagliks nie. En dit is uiters belangrik dat ons veldwagters het wat goed geondersteun is, wat vaardig is en gemotiveerd is. Om, om die risico wat de werkvullen zelf en uit familie en uit te verlaag. In mm. een dag zoals vandaag, uh, Wereld Internationale Veldwachtersdag, is een dag voor ons om voor stil te staan en ons bezig mm. yeah. en te En In dank te zeggen voor die veldwachters en die opoffering wat de maak in diegene waar die hoogste prijs betalen. Mm. Die publiek kan baie makkelijk betrokken raken, ons is allemaal op sociale media, ons weer die invloed en in die mag van sociale media. Ja. Ons ie elke tweede persoon in onderwerp trend op Twitter. Mm. So kom ons doen dit vir die veldwagters vandag. Gebruik ja. die hashtag #Wêreldveldwagtersdag en sê dankie vir hierdie mm. ouens. En dan as 'n nog 'n manier om vir hulle waardering te wys is om nie feysefoos te raak oor die stroperie nie. Ek het soveel mense wat altyd vir my sê, ag, ek weet nie, ek is negatief. Jy weet, ek mm. gaan ons regtig hierdie oorlog wen. Mm. Maar ons verwag dat die veldwagters en die staatsanklaers en al hierdie ouens op die grond nie moeg mm. raak nie. Mm. Niemand moet opgee nie. So ons moet positief bly ja. sodat ons hulle kan motiveer om hierdie belangrike werk die, die beste van hulle vermoë te kan doen. Mm. Ons sien uit na die stroop dokumentario. Ek dink ons gaan so 'n bietjie hartseer wees, maar dit gaan 'n goeie kykie wees so agter die skerms tipe van. So ons sê baie dankie vir Bonnie Depot, televisie aanbieder en filmmaker wat ons kom kuier het. Baie dankie.